Moedersdag 2026. Ons lees in Genesis 2 vers 18. En die Here God het gesê, dit is nie goed dat die mens, dis nou Adam, alleen is nie. Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Vers 21. Toe die Here God 'n diepe slaap op die mens laat val, terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbenbene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak. En die Here God bou uit die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring dit na die mens. Toe sê die mens, dit is nou eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manning genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleed, en hulle sal een vlees wees. Amen, tot sover. Jy nog bid vanmôre dat die woord in ons hart kom lê. Salf my lippe, dat u Gees vanmôre dit in moeders se ore kan spreek en hulle harte verryk kan word. Want vandag fees ons vier oor moeders en ons eer die daarvoor. Amen en amen. Amen, so vandag fees ons vier, op dit word herinnering, dat het vandag Moedersdag is, en wat veroorsaak dit? Dit veroorsaak dat ek en jy as 'n man en 'n vrou en 'n kind bietjie veroorlik stil staan en dink aan ons ma's. Want hierdie besef ons dat 'n moeder speel 'n geweldige rol binne ons lewens, binne ons huishouding. Baie goed wat hulle sê, het 'n geweldige impak in my en jou se lewe. So ons kan nie eintlik, jy kan nie eintlik 'n ma wegredeneer nie, jy kan nie jou moeder wegredeneer nie. Dis een van daai goed wat maar altyd daar bly, né? Sy het vir ons lewe gegee en dis hoekom is ons hier vandag, sonder dat sy nie daai hele proses deurgegaan het nie, al daai kraanpyne, al jou man se hand afgedruk het en nie lekker was nie, was sy perseveer, is dit nie? Ek dink die vroeë jare was dit baie erger om kinders te gee as nou. Ek maak dit nie minder nie, elke ou gaan deur 'n moeder, maar nou kan jy ten minste vra vir 'n bietjie drugs, né? Dat jy kan help. Ek dink vroeë jare. En daarom sien jy, as jy daar in die hospitaalbed staan, daar's nie potte of panne of baseballbats nie. Want ek kan nou vir jou sê, as jy een van daai goed kry, kat sy jou short. As jy ooit by 'n vrou gestaan het wat kraam, maar dis nie speletjies. Ek het daar gestaan, toe dink ek, Here, dank ek man is, want ek sal nie hierdie pad gestap het nie. So ja, wat wil ek sê, sonder jou ma, is ons niks nie, soos dankie vir jou sterk perseverance dat jy deur gemaak het. Dit is so, wanneer ons iemand wil prys, ek sê nie 1000 uit 1000 of 100 uit 100. Wat sê ons vir mekaar? 10 uit 10. Job well done, is dit nie? 10 uit 10. Jy is 'n 10 uit 10. Jy is awesome. Jy is wonderlik. Ek luister 'n storie waar 'n vrou met 'n man loop en praat, sy is geskei, hy is geskei. En sy begin vertel van haar man wat altyd verkleineer het. Haar altyd laat klein voel het, minderwaardig voel. Hy was altyd die big shot en niks wat haar drome en haar ideale het nou nie van waarde gehad. Hy het nog overrang vir sy lewe en hy het altyd laat klein voel, 'n zero voel, né? En toe praat hierdie man, by antwoord na sy, weet ek was ook so, ek het ook nie my vrou se ideale gedagte geneem nie. Ek het ook nie my vrou se kennis en gedagte geneem nie. Dit was in my altyd te verkleineer, die minste wat voel, want ek dink sy is niks nie. En ek vandag besef dat ek besef, sy het eintlik geweldige waarde gehad, maar ek wou dit nie sien, ek wou nie daarvan deel neem. En soms is dit so dat mans en kinders binne jou huis kan maak dat jy niks is nie. Dat jou ideale en jou drome nou nie meer ter sprake is nie, né? Jy is toch 'n mens van kennis, 'n mens van wysheid. Jy het ideale, jy het drome, jy is awesome. Maar dat ons jou nader behandel asof jy niks is nie, né? Ons praat nie toe soms of jy niks is nie. Maak jou 'n zero. En daai ding het 'n geweldige effek op jou. Dat jy nader nie meer praat nie, jy wil ook nie meer met jou kinders praat nie,
Hoekom? Want dit is nie 'n lekker gevoel om 'n niks te wees nie, nie om 'n dom te wees nie. Ja, so die lewe wat ons in leef maak en natuurlik baie erger, want ons leef in 'n samelewing waar bitter mense 'n goeie selfbeeld het. Bitter min mense dink hulle is awesome, hulle is seker goed en werk met hulle sterkpunte. As ek met jou praat en vra, praat met my oor jou. Die eerste ding wat jy gaan doen is jou swakhede vir my noem, in steede dat jy jou sterker eienskappe moet noem. Is dit nie? Dan maak ons nie saam, ons weet mekaar en op die einde bemeet ek myself met jou en ek word dan eintlik 'n 0 'n 0, nee, 'n niks nie. En wat gebeur? Jy wil nie meer dit doen wat jy gedoen het. Dan begin jy daai ding in jou hart, niemand gee vir jou om nie, niemand het waardering vir jou nie. So dan begin jy eintlik binne in jou eie wêreld en terugkeer, want jy dink eintlik, hoekom is ek hier? Hulle gebruik my net. Daarom sê jy sien, 'n vrou wat kos maak en haar man en haar kinders prys haar, sy ywer om dit weer te doen, weer goed te doen. Maar as hulle begin sleg praat oor die kos, wat wil jy doen? Maak jou eie, is dit nie? Jy raak ongelukkig. Jy raak ontevrede. Hoekom? Want hulle het nie waardering meer vir wat jy doen nie. En dit bring 'n geweldige emosionele ding binne in 'n mens se huis. Onthou, as jy vir 'n kos maak, prys haar daarvoor. As jy goed gestryk het en gewas het, sê vir haar dankie daarvoor. Anders te kom sy by die punt, jy gebruik my nie. En ek wil vir jou sê, enige een van, as jy my gebruik, sal ek nie die beste vir jou gee nie. Nou in my het ek baie eienskappe wat fenomenaal, wat jou lewe kan verbruik, wat jou lewe kan verander, 'n impak in jou lewe kan maak, maar as ek jou as niks, as jy my as niks beskou nie, hoekom sal ek vir jou iets doen? Hoekom sal ek die beste vir jou gee? Dis dit nie. En dan nou sit 'n mens met maas wat eintlik is jy 'n awesome vrou, as gevolg van die samelewing, gevolg van jou man, as gevolg van jou kinders, voel jy eintlik maar 'n 0. So ek wil jou vanmôre skuif om langs een te kom staan. Wie is een? Jesus is the one. En as jy langs hom staan, is jy 10. Sal voel jy nou vanmôre, jy's 'n niks, wil ek eintlik vir jou sê, jy's eintlik 'n 10 uit 10 vanmôre. Jy's eintlik awesome, want as jy langs die Here staan en hy kyk oor jou, wat sê hy? Hy wat in my is groter as hy wat in die wêreld is. Jy's uniek, jy is wonderlik gemaak, sê die woord. Jy's 'n helper, jy's 'n voorsiener, jy's 'n vrou met planne en met gedagtes. En as ons jou skade gedoen, wil ons vir jou eerlik sê, ons is very sorry dat ons dit gedoen het. Daar's 'n kerk gebou in die suide van Europa in die 16de eeu. En hulle het hierdie kerk gebou, daar was geen vensters nie, daar was geen venster. Maar langs elke stoel het hulle 'n lamphouer gesit. So as jy van die huis af kom, bring jy jou olielamp saam. So as almal kom en die diens gaan aan, dan is die plek verlig. So dat kan gou sien, want baie mense het op sekere plekke gaan sit, want ek weet ek het hierdie job om te doen. As ek hier staan en my lig brand, dan verlig dit die kerk. En as jy nie daar is nie, dan kan ons sien jy's nie daar, dan is jou lamp net nie meer daar nie. So het hulle dan hierdie kerk nou so gebou, en dat hulle praat dan oor die kerk. As die mense saamkom, was dit wat die plek genoem, the House of Lights. So almal het gewag vir mekaar om te kom, sodat hulle saam die Here kon loof en die Here kon aanbid en die naam van die Here groot maak. So nou kom daai ding van brand jou lamp. Wanneer ons in die boek van 2 Kronieke lees, wanneer ons die boek van 2 Kronieke lees, dan praat dit baie keer en hy sê, en die koning was hierdie ou se naam, en die naam van sy moeder was so en so. En dan volg hy en hy sê, en hy het gedoen wat reg was in die oog van die Here, of hy het gedoen wat verkeerd was in die oog van die Here.
Vir my, as jy as 'n ma en die naam vir jou kinders is tot in ewigheid vasgevang, dit gaan nooit weg nie. So dis daai ding van ma brand toe, skyn jou lamp. Brand jou lig. Want niemand kan sy ma vergeet nie. Dis daai ding wat 'n kind van sy ma leer of hoor wanneer hulle bid en hulle praat met jou oor die Here Jesus Christus, en besef jy, hierdie ma van jou se lamp brand. Dit brand in gebed, dit brand in lofprysing, dit brand rondom my, dit gee my die krag om op te staan. My ma het met my gepraat en gesê, jy's 'n kind van die Here, jy sal dink soos 'n kind van die Here, jy sal leef soos 'n kind van die Here. Want jou naam is gekoppel aan jou ma. My naam is gekoppel aan my. So wanneer ek rondom my ma dink, wat sal ek vir jou sê? My naam is Algernon en ek is 'n kind van die Here en my ma se naam was Katarina Magdalena. En ek het gedoen wat reg is in die oë van die Here. Amen. So haar lamp het vir my gebrand. Wanneer mense terugpraat rondom jou ma, is daar sekere goed wat ons van hulle onthou. Wat eienskap is, wat goed by jou pertinent in brand. So jy vanmôre kan weer, brand jou lamp ma, want jou naam en jou kind se naam is aan jou gekoppel. Maar wat sal ons sê van jou ma? En as ek jou naam noem, wat sal ons sê? Dis jou ma se naam. En het jy gedoen wat reg is in die oë van die Here, of jy het gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here? Sodat jy vanmôre kan weet, laat jou lamp brand. Laat jou lamp brand vir jou man. Laat jou lamp brand vir jou kinders. Moet dit nie uitsit nie. Wees die lamp, laat jou kinders kan onthou. Ek het gebid. Want jou kind onthou, jy het hom gesê, of vir haar gesê, ek sê vir jou, jy sal die Here dien, en jy sal opreg wees, en jy sal die Here lief hê. Amen. En as jy voel vanmôre wel, my lamp brand nie so nie, kom dan weer tot by die begin, en begin jou lamp weer laat brand. Begin weer jou in die eienskappe van 'n vrou van God en 'n moeder, begin dit binne in jou huis in plaas. Sodat wanneer, kom ons vat 'n voorbeeld, sê nou wat loop in die straat in die middel van die nag, en al die ligte is af en ek kom by jou huis verby, en ek sien daar brand 'n lig, wat weet ek? Jy bid, jy soek God vir jou man, vir jou kinders. Jy soek God vir jouself. Loop op by die huis verby, dan brand daar nie 'n lig nie, dan breek dit my hart. Hoekom? Want daar's nie 'n ma wat instaan. Daar's nie 'n vrou wat opstaan. Te moeg, te moedeloos, geen meer om nie. Maar jy speel 'n geweldige rol binne in ons lewens. Dat weet jy van jou ma. As ons saamkom met die kinders, ons kan allemaal oor haar praat. Sy het jou plekker. Wat weet ons vandag? 8 kinders, almal is gered, ken die Here. So wanneer jou kind se naam genoem word, en dit sê, dis sy naam, en die naam van sy moeder was dit. Amen. En dan volg daai volgende stuk. En hy of sy het gedoen wat reg was in die oë van die Here. Halleluja. Want die redding behoort aan jou lippe. Verlossing lê op jou lippe. Dat die woord so erg is, en dit sê eintlik, as 'n man en vrou, of as 'n vrou ongelukkig is met haar man is, dan beantwoord die Here nie sy gebede nie. Dit is verskriklik om te dink, ek kan opreg wees met die Here, en ek worry nie oor my vrou nie, ek gee nie
oor haar om nie, want sy is 'n nul. In stede besef ek nie, dat God na haar kyk, en hy kyk na my, en hy dink by homself, ek sê jou nie antwoord nie, omdat jy haar nie reg behandel nie. Jy gee nie vir haar om nie. Amen. So kan jy dink hoeveel mag het jy, dat God 'n man se gebede nie sal beantwoord ter wille van jou, oor jou gelukkigheid en jou tevrede. Hoeveel te meer as jy die Here dien, en jou man is in goeie stand met jou, hoeveel salwing het jy op jou lippe, oor redding en verlossing vir jou kinders, vir jou man, vir jou familie. Amen. Jy mag, jy het autoriteit. Laat jou lamp brand. Wanneer jy huis toe gaan, en jou huis is in donkerte, kom in met die lig van die Here. En jou kinders in 'n toestand is, kom met die lig van die Here. Amen. Dat hulle weet wie jy is. Jy is 'n kind van God. Jy's 'n ma, maar 'n kind van God. Jy loop in die weë van die lewende Here. Hoekom? Want wanneer jy spreek, by God sy oor om te hoor, wat sê jy? Want jy is nie uit stof uitgeneem. Jy is uit die man uitgeneem. Jy het soveel gesag maak. Gebruik dit. Leef dit. Dat jou kinders weet, jy praat nie jou kind se sonde goed nie. Jy doen nie dit. Jy praat dit teen. Jy wys hulle daar. Hulle moet weet, dit waarmee jy besig is nie die wil van God nie. Gaan nie oor hulle emosie, onthou net enige kind. Kyk, ons as ouers, as daai kind by jou aankom, en hy kom met al daai verskonings en die redes, hoekom hulle in sonde is, my ma, jy sal naderhand dit is reg. Jy dink dit is reg, hulle kan hom aankarring, maak wat hulle wil, want jy jou kind maak. Hulle het so 'n moeilike lewe gehad. Jong, jy gee hom vir hy kind. Maar wat hy doen is buite die wil van God. Waar is jy? Waar is jou lamp? Jou kind moet weet waarvoor jy staan. Amen. Jy gaan hier om kinders groot te maak is nie 'n popular competition nie. Is nie. Dit is nie wie die beste maal nie. Jy sê oulik nee. Jy wandel in die weë van die Here. Dis dit. Vra nie my kind wat dink jy nie. Ek worry nie. Hy moet kan sien ek leef vir God. Sy moet kan sien ek leef vir die Here. Is dit nie? Dat as daar geskryf word, German, en dit sy naam, sy ma se naam, Skalin. Die hande, en sy naam, ma se naam, Skalin. En hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, of verkeerd in die oë van die Here. Daarom sien ons, hoe stikkend die samelewing is, hoe stikkend maas is. Maar kom vandag, dat die Here jou gebroke hart gesond maak, dat die Here jou vanmôre jou verlamde knie weer kan opwek, dat jy weer salwing op jou lippe kan hê, sodat jy kan weet wanneer jy spreek, is dit ja en amen in Christus Jesus. Amen. Amen. Sodat jy kan weet, wat weet ek van my ma, sê vir ons gebid. Weet ek van my ma, sê die Here gesoek. Die Here gedien. Amen. Wat kan jy doen? Wat kan jou kind vir jou sê? Jy kan jou kind WhatsApp en sê hom, ek bid vandag vir jou. Ek vas vandag vir jou, dat die Here jou sal red. Dat hy weet wat jy kan. Dat hy weet wie jy is in die Here. Hy hoef nie te wonder nie, jy vertel hom, ek bid vandag vir jou, ek vas vandag oor jou lewe, dat God jou kan opdaag, want jy is buite die wil van die Here met kind. Amen. Nie as hy na antwoord jou, ag nou, ek het hier sulke moeilike omstandighede, jy my bietjie grace. Nee, want jy is
besig met 'n siel in Christus. Amen. Is forever. As jy met jou ma nog leef, praat met haar oor haar ma. Daai goed is vasgeseël. As ons onder mekaar sê, begin met die kinders praat, dan onthou ons, wat praat ons van ons ouma? Wat het sy gedoen? Wie was sy? Ons is gekoppel. Haar kinders is aan haar gekoppel. Ons kinders is aan my ma gekoppel. Dis dit. Kan ek nie wegvat nie. En ek het gedoen wat reg was in die oë van die Here of verkeerd was in die oë van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Baie dankie, Here, dat ons moeders se harte vandag kan brand. Hulle lampe kan brand. My kind kan sê, ek bid vir jou, ek vas vir jou, ek roep die Here aan vir jou. Sodat jou glo dat sy goedheid en sy guns en sy liefde en sy barmhartigheid oor jou kan skei. Ag maar, jy's niks nie. Nee my kind, ek is 'n 10 uit 10 by die Here. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.